In die tyd van kunsmatige intelligensie glo baie mense dat die menslikheid in kuns nog meer belangrik raak. Hallo en welkom by Kletskompas. Ek is Irene Marie van der Walt en vandag bring ons vir julle onderhoud met die hoofkurator vir die Nasionale Kunsgalery, Ndenda Shivute Nakapunda, waar sy gesels oor onder meer die Bank Windhoek Triënnale baie gewilde kunskompetisie, as ook die belang van eg Namibiese kuns. Eers voor dan gesels ek en Annemarie de Tooy oor die nuus in môre se Republikein, maar vir nou gaan kyk jy na die nuutste inskrywings in Republikein se Kiki kompetisie. Annemarie de Tooy, jy sê dit is nou Saterdag Valentynsdag en ons mense wat 10.000 Namibiese dollar of bereid was om 10.000 Namibiese dollar uit te haal om vir hulle liefie 'n geldryker te gee. Al wat ek sê is, kan nie ek gewees het nie. Love is nice vir sommige mense. Ons is nie van daai mense nie. May such love find us. Ja, mag dit. Ek is 'n boksie Ferrero Rocher sal ook werk, het hoef nie 10.000 rand se blommeryker Een protea maybe. Ja. Ietsie, net 'n ietsiekie. Roos, enigiets in hierdie stadium, dit hoef nie 'n 10.000 rand se ryker te wees nie, maar ek sê nie nee vir 'n 10.000 rand. Nee. Okay, wag. Deesdae moet ons nee sê vir 10.000 rand se rykers. Bank van Namibië het gesê, geensins. 5.000 rand se ryker ook nie. Nee, geen rykers met geld nie. Geen geldrykers nie. Maar jy kan nog 'n boksie Ferrero Rocher. Ek hoop hulle het gesien hoe ek my oog geknip daarso. Annemarie, jy het 'n storie geskryf vir môre se Republikein oor die verskeie kurrikulums in Namibië. Ja, dit was 'n interessante een gewees. Ek dink ek het baie geleer as iemand wat baie onlangs skool klaar gemaak het en so. So ons het bietjie gefokus op die 4 hoofkurrikulums in Namibië op hierdie stadium, wat natuurlik ons eie NSSC kurrikulum is, die IEB, IEC kurrikulum, Cambridge International en dan die Duitse Abitur. En half net bietjie duidelikheid gebring oor wat elke kurrikulum is, wat hy bevat, hoeveel vakke jy nodig het en dan natuurlik wat dit beteken vir jou om te kan universiteit toe gaan. Ek meen, ons het nou in die laaste paar maande verskriklike drama gesien met kinders wat gedink het hulle kan universiteit toe gaan met sekere vakke wat toe nie kon nie, kinders wat se punte nie noodwendig reg was vir hulle nie. So net om bietjie meer duidelikheid aan die ouers en die leerders self te gee oor wat jou kurrikulum eintlik vir jou beteken. So ja. Ja, ek moet sê, toe jy nou sê abitur, toe skrik ek so half, want ek het vergeet daar is skole in Namibië wat 'n abitur aanbied. Maar dis min, dink ek. Waarvan ek weet is dit net DAPS en dan privaat skool Swakopmund, wat dit aanbied. Ek kan verkeerd wees en nie al die skole teëgekom het in my navorsing nie, maar baie min. En in my opinie, ek het eintlik nou net met Henriette, ons redaktrise, gesels, is dit 'n verskriklike sterk kurrikulum. Dit is 'n ongelooflike sterk kwalifikasie, maar so sterk soos wat hy is, so moeilik is hy ook. Natuurlik ek wat van Swakopmund af kom, het 'n paar pelle wat in PSS was en hulle het gesukkel. En as hulle begin praat het oor hulle skoolwerk, was ek soos ek en my nasionale senior sekondêr vat 'n yslike tree terug. Los maar vir my uit. Maar dis ook een van die goed en dis een van die hoofpunte waaroor ons ook gesels is dat okay, jou kurrikulum gaan jou die wêreld volvat. Ja. Universiteitsgewys. Maar wat is jou lewensstandaard terwyl jy op hierdie kurrikulum is? Het jy tyd vir goed wat ook belangrik is vir jou ontwikkeling as mens, soos om uit te gaan saam met jou vriendinne, om spansport te speel, daai tipe van goed? En wat is die beste kurrikulum dan nou eintlik om 'n volronde kind te kan wees? Want dis soos jy sê, verskriklike goeie kurrikulum, regtig baie sterk. Maar dis so moeilik dat jy nie tyd het vir enigiets anders nie. En dis nie net waar vir die Duitse abitur nie, dit is waar vir verskeie kurrikulums wat ons sien. En ek dink dit is maar vir jou as kind en jou as ouer om te besluit, waar lê jou prioriteite, wil ek amper sê. Ja, natuurlik vir my die verskille tussen kurrikulums ook. Ek was vir my grondslag in my onderwysjare en my skooljare was ek in Suid-Afrika gewees waar die leerplan nader is aan IEB. Wat baie gesteld is op taal, die voorgeskrewe leeswerk einde matriek. Toe my hoërskool Afrikaans onderwyser vir my sê wat is die voorgeskrewe leeswerk vir Afrikaans in matriek op IEB, was ek eintlik hartseer dat ek op 'n Cambridge kurrikulum is. Cambridge is ook sterk, ons nasionale Cambridge, nou nie altyd so sterk soos ander Cambridge nie, maar hy's Cambridge nonetheless. My sertifikaat, Hy het 'n Cambridge stempeltjie op. Hy sê Cambridge onder, maar in elk geval. En ek was eintlik hartseer dat ek toe nou op Cambridge is, want ek was nooit 'n wetenskapkind en 'n wiskundekind nie. Ek was altyd 'n taalkind gewees. En dan kyk jy nou na my broer wat hy het so 'n bietjie gestyer in IEB met die taalvereistes. En toe hy op Cambridge kom, toe blom hy behoorlik en hy skiet uit sy nate uit, want dit is sy sterkpunt. So dit is soos jy sê, jy weet, jy moet kyk na die ronde kind. Jy moet kyk na wie jou kind is. Voordat jy hulle sommer net in 'n okay, jy kan hulle seker, ek het dit oorleef op Cambridge daarom. Ja, maar jy sou half vir jou persoonlikheid beter af gewees het op 'n ander tipe kurrikulum wat meer jou persoonlikheid in ag geneem het, wil ek amper sê. En kyk, daar gaan nooit 'n perfekte kurrikulum wees nie. Want ons is nie perfekte mense nie. Perfection. Ons is nie almal dieselfde nie. Ja, presies. En perfection is a very far off concept, as ek dit nou in Engels kan sê, maar vir my gaan dit regtig oor wat is die beste vir die kinders. En dit is iets wat ek dink vir ons almal by Republikein belangrik is om half dit in ag te neem en te sê, maar doen jy wat die beste is vir jou kind of doen jy wat vir jou die mooiste gaan lyk op die sertifikaat wat jy raam in jou huis? So dit is maar, ja. Maar niemand raam 'n matrieksertifikaat nie. Ah, jy sal verbaas wees, ek ken 'n paar Afrikaanse anties, nê, wat Boeta se graad 1 skool verlaat sertifikaatjie geraam het en reg langs hom is die matrieksertifikaat. 4 ungradeds, maar die sertifikaat is teen die muur. Hy het 'n Cambridge op. Ons kyk hier daar nie, ons kyk die sport, né? Dis saak maak. Ja, en dan ook in Môre se Republikein 'n storie oor die Ministerie van Gesondheid en Maatskaplike Dienste wat sê daar is geen bestekbevel teen hulle van 'n ek glo dis 'n Angolese burger, mag dit dalk nou verkeerd hê, wat in Namibië is, wat 'n eis gemaak het teen of 'n eis gebring het teen die ministerie waarin hy beweer hy's verkeerdelik antiretrovirale medikasie. Welkom by die Afrikaanse geselsprogram. ARVs. Gegee en hy het glo gesê dit het hom verskriklik siek gemaak en toe het daar nou mediaberigte aan die lig gekom wat sê daar is 'n bestekbevel teen die ministerie in hierdie verband en die ministerie wat toe nou sê maar daar is geen bestekbevel nie. Ja, kyk, dit is maar so 'n bietjie 'n back and forth en ek dink dis een van die goed wat so verskriklik belangrik is die feit dat jy genoem het dit het toe nou op sosiale media uitgekom. Want as die ministerie so sê, ons as Namibiërs moet hulle woord vat daarvoor en ons sê dan oukei, maar ook kan jy jou indink jy is verkeerdelik antiretrovirale voorgeskryf. Maar kan jy jou indink dit was jy gewees, ek sou 100% beskik teen hulle gebring het. So Ja, en ek meen dit is waarvoor die howe daar is. So ja, maar ek dink dit is maar weer eens sosiale media, media in die algemeen en ek sê dit vir jou as 'n joernalis van amper 7 jaar. Jy kan nie net media inneem en aanvaar dit is nou wet nie. Jy weet. Ek dink nie die media is ooit gemaak dat mense dit net moet inneem nie. Jy moet kan krities dink oor iets. Jy moet jouself kan half ondervra, kruis ondervra. En jy moet ander bronne gaan kyk. Jy kan nie byvoorbeeld net die Republikein lees nie, want dit is, jy weet, nie die enigste bron nie en jy moet by ander bronne kan gaan uitvind. Maar Anne-Marie de Tooy, daar is ander bronne by wie jy kan gaan uitvind. Ek sal. Ons gaan jou nou los. Dankie dat jy by ons was. Dankie, Irene. Ons gaan kyk nou hoe maak jy weer môre. Soos ek sê, ek dink ek gaan by 'n ander bron ook moet bevestig, maar ek dink ek verbeel my dit raak effens koeler in die hoofstad. Kom ons gaan vind uit wat sê die weerkaart. Katima Molilo het 'n reënerige dag môre met 'n minimum van 18 grade Celsius en 'n maksimum van 29. Gedeeltelik bewolk in Windhoek met 'n minimum van 18 grade Celsius en 'n maksimum van 29. Ook reënerig op Oshakati met 'n minimum van 21 grade Celsius en 'n maksimum van 29. Swakopmund gedeeltelik bewolk met 'n minimum van 18 grade Celsius en 'n maksimum van 19 grade Celsius. 'n Sonnige dag op Lüderitz in die suide met 'n minimum van 17 grade Celsius en 'n maksimum van 31 en ook gedeeltelik bewolk op Rehoboth met 'n minimum van 20 en 'n maksimum van 32. So let me kick off, and this is sort of my outline that I'm going to follow. And again, as I said, I want to stick to the basics, the principles, and trying to use my age. You know, as you age, you get cynical and you get more skeptical about things, and as you get involved in lots of plan writings and documents and strategies, you realize that things are not going to deliver, as the president said. So I'm going to sort of reflect on what I typically view as my departure points when we discuss these comprehensive issues. I also would just want to remind people again about what we're talking about in terms of transformation and inclusive growth, because we use these words, but we are often not clear on what we really mean. And then I want to reflect a bit on, in this journey of transformation, what would be the role of government and what would be the role of farmers and the role of farmers' unions. And then I'm going to conclude in talking about the key principles, key considerations, using some examples from South Africa, and going back into history to also reflect on how in Namibia and in South Africa early farmer settlements happened and how government played a specific role in that. So that's sort of the plan for today, trying to sort of link up to some of the earlier remarks and also then confirm some of the basic principles of dealing with transformation and inclusive growth. Okay, so first of all, as I said, when we, as the president said, harvest the future. Hallo daar kijkers, mijn naam is Brian Munango, aanbieder vir Gooi Kole. My naam is Patricia Kutse en ek is julle braai aanbieder. Hallo julle, ek is Andrew Poelman, mede-aanbieder van Gooi Kole. Ons sou waar ons 'n bietjie van 'n braai tema inwerk saam met sportvooruitsigte van die naweek, so 'n bietjie sportpersoonlikhede bekendstel. So ons sien uit na ons derde seisoen. En dan ook lekker kos op die kole. Julle kan ons elke Vrydag om 12:30 op DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25 en ook op ons website 1up2. Die hoofkurator vir die Nasionale Kunsgalery van Namibië, Ndenda Shivute Nakapunda, het onlangs 'n draai gemaak by die Kletskompas Ateljee om te gesels oor die immer gewilde Bankwindhoek Triënnale. Kom ons gaan kyk. Die hoofkurator vir die Nasionale Kunsgalery van Namibië, Ndenda Shivute Nakapunda, saam met ons. How are you, ma'am? I'm very well, thank you. How are you? Good to see you. It's Good always to see lovely you to too. have a nicely dressed guest. Arts people always show up to my studio looking so lovely. Yes, so that's one of the things I'm excited for. It's the work we're in. We're in the space of looking and presenting. So we have to present ourselves well. Yeah. So speaking of presenting, the National Arts Gallery is presenting the biennial Biennale soon. Tell us a little bit about it. So it's the Bank Windhoek Triennial. It is the largest competition in the country. It's our flagship project, sponsored generously by Bank Windhoek. And we're so excited that this is the seventh edition of the project. We're going to be giving away three massive prizes, and we are looking for just exciting entries. So the first time the project has a theme, so there's a little bit of guidelines for the artist. But yeah, we're just super excited to have the project back again. So there's been a lot of changes with this competition. Going from biennial to triennial. That's where I got the biennial from. Why all these changes? So we're trying to, I mean, we're moving with the times, right? We are trying to elevate the project and its offering. The project historically was a biennial when it had a different sponsor. It then came with Bank Windhoek that it became the triennial. And then in terms of our awards, we used to have a lot of awards, but we realized that we were giving many small, small awards, nothing that could really make a big impact in an artist's life. So we thought, look, if we reduce the amount of awards that we're giving and we give three large awards, those are the main prizes. The first one is 50,000 Namibian dollars and a solo exhibition supported by the National Art Gallery of Namibia. The second one is 30,000 Namibian dollars with a bursary for materials, and the last one is 20,000 Namibian dollars. And really, what we want is that artists, the prize money shouldn't be worth less than the work that you're submitting, and that you should be able to take that to create a body of work and then use the platform to then build on your career as an artist to go further beyond the competition. Yeah. So you segue very nicely into my next question now, which is obviously when it was once a biennale and now is a triennale, it's a very popular contest. A lot of our viewers' favorite artists. I know that we have a lot of viewers who love Dave Kaiser, who's also regularly taken part in this, and so important to uplift the arts. A lot of even established Namibian artists saying, "There's no way I can make a living out of this. There's no way I can be only a professional artist." Why do you think it is so important for us to have a platform like this for the Namibian arts? I don't want to say scene because it's not a scene. It's a fully fledged industry in a way. But a lot of people are struggling to become full time artists. Why is it so important? So a project like this, I think, one sets the tone in terms of how we need to be treating artists. So in terms of the prizes, the Minister of Education, Arts, Education, Innovation, Youth, Sports, Arts and Culture said at the bank. I love that you know that. There are very few people who know that off the top of their heads. Put her there. I'm very proud of you. Thank you, thank you. I practiced a lot. So Anyway. she said at the bank symposium that we shouldn't be negotiating with artists. So I think this project is also turning the mirror back at the citizen. You are able to spend money at our local stores, these home decor stores, buying goods and artworks that are And they're mass not produced. local. No. They are imported South African companies, international companies, and we're giving them our money. Yes. When you could actually buy for that same value a Namibian made artwork that will beautify your home with a narrative that you can relate to, and you're supporting someone literally and sustaining their livelihood and the livelihoods of their families. So the project is bringing dignity to artists in the way that we show and they show up and that we engage with them. But it's also giving them a platform to enter international markets. That's something that as a gallery we're really, really working towards, taking our artists and creating platforms to try and get them beyond the Namibian market. We're a small country in number compared to other markets, but there's opportunity for artists to sustain themselves when they go international. Yeah. And then, like you say, we're a small country in number, but we actually have an incredibly mighty arts industry for our size, and not just visual arts, film, music. We are a lot stronger than we should be as a country of 2, 3 million people. And I genuinely, looking out, I see the arts industry, like you say, creating platforms. But how do we bridge that gap to have Namibians coming in and buying their vases and their pottery and the art they want in their homes from Namibian artists instead of whatever company who has a CEO sitting in Sandton in South Africa. Yes, yeah. They come to us. So they come to spaces like the National Art Gallery of Namibia. We've got exhibitions that change at the minimum every 6 weeks. And so you're able to come in and find a variety of art, from ceramics, sculptures, paintings, drawings, printmaking. And if you have a special request, we've got a number of artists that we've worked with over the years. We've built a massive database, and we're able to call them, ask them what they've got in stock at the moment, or you can commission. And the NAGN, the National Art Gallery of Namibia, is more than happy to facilitate this process. There are many that do it. This, like you said, it's no longer just a small sector. It's grown. It's an industry, and there are a lot of galleries that have also entered the space. And they've got artists that they represent. We represent everyone because we're a national institution, and our doors are wide open. So people should please come and engage us. We are working very closely with art extension offices in the regions. So if we are based in Windhoek, but you can reach us through the art extension offices, on our social media, online. We're present and ready to work. Yeah. And then I would like you to tell our viewers, if perhaps Dave Kaiser is watching, which if he is, I'd be very proud of the show. Please look into the camera and tell the artists, how do they get involved with the Triennale? Okay. What do they need to send you guys? What do they need to say to you? Yes. So the Bank Windhoek Triennale form is available on our website. We've also just recently started a WhatsApp channel where you can contact us and find information there. And our Instagram page, which is NAGN Namibia, as well as Facebook, LinkedIn, X, on all those platforms. Fill in the form. The form needs to be submitted with your artwork. These are all due on or before the 27th of May, 2026. Once these are submitted, there'll be a judging process that happens, and the selected artworks will be part of the exhibition, and then we'll also stand a chance to win one of the top 3 prizes. And then we'll have the opening of the exhibition on the 6th of August at 6 o'clock at the National Art Gallery of Namibia, and everyone is invited. Bring your friends, bring your family. Whether you're exhibiting or not, please do come and just celebrate Namibian art. Speaking of celebrating Namibian art, last question before we let you go. A bit of a curveball. Yes. I didn't put this in the questions I sent. No problem. But for this viewer who is now watching, who's been inspired to stop giving money to CEOs who live in Sandton and give them to Namibian artists instead, where do they start when they curate Namibian art? You are a curator. Yes. So if you want to invest in Namibian art, I'd say visit a gallery. Visit the National Art Gallery of Namibia. We work very closely with artists, and a number of them, Dave had who you mentioned, actually had an exhibition with us last year, a very successful one at that. And we are able to reach out to artists to just connect you with them. And Namibian art, I think most people will be surprised at how affordable Namibian art is. How good it is. Yes, it's really, really, I mean, it's international standard work. We just need, I think, on our part to do the work to make it shine a little bit more. And that's what we're working at, and that's why we're here on the show, to get people to see that Namibian art is worth investing in. And the one thing about art is it doesn't depreciate in value. Yeah. So you're buying an asset. Unlike that work that you're buying from the CEO in Sandton, it's forever going to be that price or depreciate. Yeah. Something that you've bought from a Namibian artist will appreciate in value. You can invest in, it's an investment. You can resell it. You can hand it down for generations to come. You can look at Mwafangeo. His work is worth tens of thousands right now, when it was bought for $50. Yes. So really, it's the gift that keeps on giving. So invest. Okay. Yeah. So there's some financial advice for you also in there. It's not just about art. No. You are giving us financial advice, and thank you so much for your financial advice and your art advice. Dit was die hoofkurator van die Namibiese Kuns, die Nasionale Kunsgalery van Namibië, ekskuus tog, Nasionale Kunsgalery van Namibië, oor die baie gewilde Triennale. Daarmee die einde van vandag se episode van Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, ons is môre weer op Netwerk Televisie, dis DStv 285, as ook GoTV 25 in Namibië om 8:00 die aand, as ook oneup2.com. Maar tot môre, is dit mooi bly.